Die 10 beambtes vra die arbeidshof om die departement van korrektiewe dienste te dwing om sy omstrede beleid van regstellende aksie te laat vaar. Die vakbond Solidariteit sê die departement gebruik nasionale bevolkingssyfer om so sy teken van billike indiensneming te bereik. Dit beteken Brein Suid-Afrikaners mag slegs 8,8% van DKD werknemers in die Weskaap uitmaak, terwyl sowat 51% van die ekonomiese aktiewe bevolking in die provinsie Brein is. Ons sê dis onbillik teenoor Brein Suid-Afrikaners, dit sal onbillik wees teenoor Wit Suid-Afrikaners, dit sal onbillik wees teenoor Indiër Suid-Afrikaners, maar ook in dieselfde argument teenoor Swart Suid-Afrikaners. Ons sê dis dat ras nie die enigste benadering kan wees nie, maar dat vaardighede in gedagte moet gehou word, dat dienslewering in gedagte gehou word. Adjunk streekskommissaris Freddy Engelbreg het getuig, die DKD se huidige plan van regstellende aksie kom neer op rasisme. Hy het getuig oor talle gevalle waar swart beamptes van die Ooskaap bo breinbeamptes in die Weskaap aangestel word, net om later weer verplasings terug na hulle oorspronklike streke te vra. Engelbreg sê, sedert 6 September 2011 tot 3 Februarie van jaar was 97% van aanstellings in die departement in die Weskaap swart mense. Hy en talle van sy breinkollegas het sonder sukses hieroor gekla. Die DKD sê, hy implementeer dieselfde beleid wat verskeie ander departemente ook volg. For us, this is a critical matter. It is a matter of national importance. Indeed, what you are seeing here is the department essentially trying to implement a national policy in respect of employment equity. And we view it as our responsibility as one of the national government departments to ensure that we adhere to government policy. In fact, the cabinet has pronounced itself on this issue. Advokaat Maruma Moyerani sit môre sy kruisondervraging van Engelbrecht voort. Percival Young, Eunice, Kaapstad.